is een ingenieur en hy verloor sy werk. Hy is nou dringend op soek na werk, so hy kyk nou maar in die koerant en so kom hy af op 'n werk wat geadverteer word vir by die dieretuin. En hy dog, wel dit klink interessant, maar hy is net half desperaat, hy soek werk en hy bel nou maar die dieretuin en antwoord hulle en hulle sê van meer waar jy moet nou maar kom, jy moet nou maar inkom hier, so ons sal vir jou verduidelik waaroor dit gaan. En hy dog, dit klink half snaaks, maar hy dog wel, dit kan nie so erg wees nie, laat hy nou maar net gaan hoor. En hy kom daar en hulle sê van hom, meneer, okay, goed, dit werk so. Ons het 'n gorilla gehad en hierdie gorilla het baie mense gelok na die dieretuin. Maar die gorilla is nou dood. Maar ons wil nie vir die mense sê hy is dood nie, want hy het nou 'n klomp mense vir ons ingebring. So ons het 'n lekker gorilla outfit wat ons vir jou kan aantrek. Jy moet vir ons daai hok gaan sit, maar jy moet perform soos daai gorilla. Want die ding is, ons gaan geld verloor as die mense moet weet die gorilla is nie meer daar nie. En so dink hy, dit klink bietjie rof, maar nou dink hy by homself, niemand gaan in elk geval weet, niemand gaan weet as hy nie, want ek meen as hy nou die ding aan het, gaan niemand kan sien, niemand gaan hom herken nie. So hy dog toe ook in die huis sal traai en hulle wys vir hom videootjies van hoe die gorilla nou perform, of jy weet, hoe hy daar gestaan het in die hok en te kere gegaan het, en hy dink toe nee maar wat hy sal dit doen. So gaan hy toe, die eerste dag het hy die suit aan, is bietjie ongemaklik en alles, maar hy doen nou maar sy ding. En dag 2 kom en so hier by dag 3 raak hy al meer gemaklik en nou loop hy daar rond en perform en maak geraas en die mense kom kyk later en gooi vir hom lekker goedjies en hy like het al hoe meer. En hier so by dag 6-7 rond gaan dit toe nou goed en hy klim nou op teen die heining en skree en hy klim toe nou op teen die heining wat tussen sy hok en die leeu se hok is en hy sit toe nou daar wydsbeen oor en nou daarso. En, maar soos wat hy nou sit en slaan op sy bors, verloor hy sy balans en hy val toe af in die leeu se hok in. En nou is hy baie skrikkerig en nou weet hy, hier is nou moeilikheid. En die leeu bekruip hom so stadig en nou besef hy, hier kom nou moeilikheid. Nou begin hy hol en hy hardloop so al in die rondte en die leeu jaag hom en die leeu kom al hoe nader. En soos wat hy hardloop, hy konsentreer half heel tyd om nie iets te sê nie, maar toe kan hy dit nie meer hou nie, want toe besef hy is in die moeilikheid en hy skree, help! Help! En die volgende oomblik vang die leeu hom en die leeu duik hom plat en die leeu pen hom so vas op die vloer en die leeu fluister vir hom so: jy beter nou shut up of ons almal word gefire.